God se liefde. Niemand ken haar naam nie. Boemelaar sal hulle sê wat verbyloop en koppe skud. Sy is vuil, die hare gekoek en die rok wat maande laas gewas is, hang soos 'n sak aan haar. Sy sit daar op die hoek van die straat, uitgelewer aan die genade van haar medemens. Vanaand, as die son ondergaan, is daar vir haar nie 'n huis wat wag nie. 'n Lekker bord kos, 'n warm bad, kan sy nie geniet nie. In watter park gaan sy skuil? Die koerante wat sy oor haar gooi is ook maar dun. Het sy genoeg geld gekry om 'n brood te koop? Vader, waar het haar pad verkeerd geloop? Ek weet, u vee ook 'n traan af as u na haar kyk. U liefde en genade omvou haar soos 'n sagte, warm donskombers. Dit is tot elke mens se beskikking, want u het die wêreld lief. Tog dwing u niemand nie. U gee ons 'n keuse. Ons kan kies tussen lig en duisternis. Ook vir haar was daar 'n keuse, of was daar dalk nie? Het sy ooit die boodskap gehoor, die tyding van groot blydskap dat u haar liefhet? Was daar 'n moeder wat vir haar gebid het? 'n Pa wat sy gesin versorg het en vir haar liefgehad het? Here, as sy eendag voor u regterstoel staan, sal daar nie dalk vir haar versagtende omstandighede wees nie?